Ek is pastoor Connie Kritzinger. 2002 het ek met die mobiele kerk begin. Toe was dit nie my waantjie nie, toe was dit die kerk in Amans en Toutiesin. En toe ek daarvan af weggaan, toe skenk hulle my die waantjie. Ek stel hierdie ding op en ek sit die muziek aan en die mense kom. Nou hierdie waantjie, as hy kan praat, kan ek nie vir ek, sal hy vir julle kan vertel hoeveel wonderwerke al plaasgevind het op hierdie platform. Ons sê net, in die naam van die Heer Jesus Christus van Nazareth, sien. En hy sê, ek sien jou duidelik meneer, maar sy oor is nog wit. So ek sê, goed, om te bewys dat jy kan sien, hy het jou opgelei op die waantjie, loop self af, hy loop na die trappe toe, en hy loop self af, sonder dat iemand hom lei. Die mense het seer gekry in die kerk. Nou vat ek die kerk na die mense toe. As ons Jesus Christus verkondig, die gekruisigde, en sy bloed wat vir ons gevloei het, aan die kruishout van Golgotha, dan sal Suid-Afrika, South Africa will be saved in the name of Jesus. Drug lords will be saved. Drug addicts will be saved. Drug dealers will be saved. Alkoholiste gaan gered word. Prostituie gaan gered word. Ons moet net die woord suiwer verkondig. En ek moet die beeld van 'n ambassadeur uitdra. Want baie mense lees nie die Bybel nie. Hulle lees my en jou.